Hi there, I'm Nina Smith and I'm very excited about the new Daily Planner for Women for 2030. Wat hierdie dagbeplanner uniek maak is die feit dat die thema vir my baie na in die hart lê. Die thema is vir jou die vrug van die Heilige Gees, daardie eienskappe wat Jesus op aarde uitgeleef het en wat in elkeen van sy kinders se lewens teenwoordig moet wees. Ek gebruik my dagbeplanner elke dag om my dag, my week, my jaar sinvol te beplan. Om my afsprake in aan te teken en my belangrike datums neer te skryf. Wat hierdie beplanner vir my so lekker prakties maak is die grootte daarvan. Dit is klein genoeg om in jou handsak te pas en tog is daar oor genoeg skryfplek. Voorin is 'n lys van die skoolkwartale, die openbare vakansiedae, daar is 'n finansiële beplanner, agterin is ook 'n adreslys. En daar is ook 'n 4 bladsye dagbeplanner waar jy jou hele jaar se datums met een oogopslag kan raaksien. Ek wil graag elke vrou aanmoedig om hierdie dagbeplanner te koop, omdat dit vir my meer is as net 'n beplanner. Dit is ook 'n hulpmiddel vir vroue om geestelik te groei. Be sure to begin 2013 the right way. Get yourself and a friend a copy of the Daily Planner for Women. It is available in English and Afrikaans.